In die Nuwe Testament leer ons, onder andere bij Paulus, niet net is ek in Christus nie, maar Christus is ook in mij. En net soos een mens fysies niet in water kan leven of werk nie, maar slechts in lucht, so is dit ook met Christus. Hij openbaar of manifesteer homself niet in die vlees of in mijn ou sondige menselijke aard nie, slechts in die gees. Al is ek in Christus, maar as ek leef in die vlees, of ek tree op volgens my ou sondige menselijke aard, dit wil sê in my eie krag en altyd onder my eie beheer, dan is dit eintlik weer Adam wat in my na vore wil kom. As ek alles wil ervaar wat in Christus is, en alles wat die woord sê ek reeds in en deur hom ontvang het, dan moet ek leer om in die gees te lewe. Om in die gees te lewe beteken dat ek die Heilige Gees volledig vertrou om in my te doen wat ek self nie kan doen nie. Elke keer as ek voor een nieuwe opdrag of een roeping van die Here te staan kom, kyk ek na hom om in my te doen wat hy van my vereis. Dit is nie een geval van ek probeer nie. Dit is nie my eie pogings uit eie krag nie. Maar nou gaan dit oor 100% volkome vertroue of een oorgave as jy wil. Dit is nie een lewe van worsteling nie, maar van rus in hom. As ek bijvoorbeeld een oorhaastige humeur het, of onrein gedagtes, een vinnige tong of een kritiese gees, dan kan ek nie met een vastberade poging begin om myself te verander nie. Ek kan nie. En Adam gaan my ook nie help nie. Dalk van die wal of in die sloot, ja. Maar as ek myself in Christus doodag vir al hierdie dinge, sal ek na die gees van God kyk om in my die nodige nederigheid, reinheid of sagmoedigheid en diensbaarheid voort te bring. Dit is soos God al in Exodus 14 vers 13 vir die Israeliete gesê het, staan stil en aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle gaan bewerk. In Romeine 8 vers 9 skryf Paulus vir die gelowiges en daarom vir ons ook, julle daarenteen bly nie in julle sondige aard nie, maar in die gees, as die gees van God inderdaad in julle woon. En in vers 5 al het hy geskryf, wie volgens hulle sondige aard leef, bedink immers die dinge van hulle sondige aard, maar diegene wat volgens die gees leef, bedink die dinge van die gees. En in Galasiërs 5 vers 16 en 17 skryf Paulus, maar ek sê, leef deur die gees, want dan sal julle beslis nie die begeertes van die vlees uitvoer nie, want die vlees begeer teen die gees, en die gees begeer teen die vlees. Die twee opponeer mekaar, sodat julle dit wat julle ook al wil, nie kan doen nie. Kom ek lees vir ons net hierdie twee verse ook in die boodskap. Daar staan, julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat beheer, laat hy aan die stuur staan van alles wat julle dink en doen en sê. Dan sal die sonde julle nooit onderkry nie. Onthou, sondige begeertes is 'n vyand van die Heilige Gees, maar die omgekeerde is ook waar. Die Heilige Gees is 'n vyand van elke sondige begeerte. Hulle staan teenoor mekaar. Daarom kan julle nie die een dag aan julle sondige begeertes toegee en die volgende dag aan die kant van die Gees probeer staan nie. Dit kan ons nie so gedoen word nie. Nee, julle moet 'n keuse maak. Besluit aan wie se kant julle wil staan. Julle kan nie leef soos julle wil nie. Paulus sê daar is 'n wortel van sondige eie belang en selfsug in ons, wat in stryd is met die Heilige Gees. Net soos wat die Gees onversoenbaar is met ons ou selfsugtige sondige vlees. Hierdie twee lewenswyses is teenstrydig, sodat jy nie soms op een manier en soms op 'n ander manier kan leef volgens hoe jy op enige gegewe dag voel nie. Kom ons kies vandag doelbewus om constant deur die Gees gelei te word. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons eer en dank en loof U vir alles wat U reeds vir ons gedoen het, en dat ons in U vrygespreek en regverdig verklaar is. Dankie dat hierdie 'n ewige waarheid is. O Heilige Gees, ek gee myself opnuut oor, wees U in beheer van my gedagtes, my woorde en my dade. Ek kan nie self nie, Here, U moet asseblief in beheer wees. En dankie dat U dit in ons en vir ons wil doen. Ons prys U naam. Amen.